Jou daaglikse CLF inspirasie, die huwelik. Hulle is dus nie meer twee nie, maar een. Wat God dan saamgevoeg het, mag 'n mens nie skei nie. Matteus 19 vers 6. Byna alle mense wil graag eendag trou. Die Here het 'n man en vrou so gemaak om saam te wees. Jesus sê dat die huwelik is asof twee mense een gemaak is en wat God saamgevoeg het, mag niemand skei nie. Wanneer 'n mens jonk is en begin dink aan trou, moet ons vir God vra om vir ons die regte lewensmaat te gee. Dis 'n belangrike besluit wat ons moet neem. As ons 'n Christen lewensmaat kies en vir die Here vra om saam te stap, sal geen probleem op die pad te groot wees nie. Trou oor die regte redes. Bid daaroor en die Here sal julle seën. Vandag skei mense so maklik, maar dis nie God se wil nie. Elke huwelik het sy probleme, maar saam met die Here kan dit opgelos word. Kom ons bid saam. Troue Here, gee tog oplossings vir die huwelik wat probleme het. Amen.